In die winter van 57 na Christus was die spanning hoog onder die huiskerke in Rome. Lewens is op die spel en die oplossing is in 'n brief uit 'n klein hawe dorpie naby Korinthe. In die hoofstad van die magtige Rome is vrouens besittings en die keiser is Here. Die boodskapper wat die brief bring, kom vertel dat eenheid in die gemeente rus op Jesus as Here. En die probleem is net, die boodskapper is 'n vrou. Hierdie is haar storie. Hierdie is Phoebe se storie.